Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Oor die naweek sing ek 'n liedjie spontaan en ek besef ek moes dit iewers geleer het as 'n kind. En soos ek hierdie liedjie sing en die woorde onthou, is dit nou net so diep en so mooi. Dis 'n liedjie wat geskryf is uit Psalm 51 wat Keith Green opgeneem het en 'n melodie bygesit het. Dis so 'n mooi sang en waar hierdie Psalm se oorsprong is ons almal ken vir koning Dawid. Hy was 'n amazing man. Hy het soveel dinge reg gekry en die Here het hom soveel guns gegee. Maar tog het hy ook droog gemaak en hy het sy droogmaak probeer wegsmeer en toesmeer. En toe eendag toe kom Nathan en hy kol hom uit op dit en sê, hoorie, dit wat jy gedoen het met Batseba, het was nie reg nie. En toe lees jy in Psalm 51 die regret en dit wat Dawid voel nadat hy en Nathan hierdie gesprek gehad het. En ek gaan sommer net die stukkie vir julle deel wat die liedjie sê, wat nou verwerking is. Gaan lees asseblief Psalm 51, dit is so mooi. Maar dit kom daarop neer wat hy sê, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Dawid kom hier en hy kom sê eintlik net vir die Here, hy is so sorry en asseblief, moenie my gesig en die gesig van mekaar wegdraai nie. Sien, in die Bybelse tyd was die Heilige Gees nie heeltyd by almal nie. God het besluit en dit was meestal by leiers en mense wat voorgeloop het waar die Heilige Gees by was. En hier sê Dawid, asseblief moet net nie die Heilige Gees van my wegvat nie. En wat 'n voorreg het ons nie vandag om te weet die Heilige Gees is by ons almal nie. Na Pinkster het alles kom verander en dat ons het die Heilige Gees wat ons elke dag kan lei. Maar ek wil jou vandag sommer net herinner, dit maak nie saak waar jy al die pad bietjie byster geraak het nie. Keer terug na God toe. Hy sal nie sy gesig van jou wegdraai nie. Mag jy weer onthou van die feit dat jy gered is deur Jesus wat aan die kruis vir jou gesterf het. Mag jy onthou dat God alles kom verander het vir jou. En mag jy vir 'n oomblik net weet dat ons kan vorentoe kyk, ons hoef nie agtertoe te kyk nie. Gaan lees Psalm 51, dit is net so mooi. Ek dank die Here dat hy die Heilige Gees vir ons gelos het. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.